Johannes 19, ons gaan lees van vers 11 af. Jesus antwoord, u sou geen mag teen my hê, hy praat met Pilatus, as dit u nie van bo gegee was nie, daarom het hy, wat my aan u oorgelewer het, groter sonde, ons het laasweek daaroor gepraat, oor die hele ding van daar is groter sonde. En dan vers 12, hierop het Pilatus probeer om hom los te laat, maar die Jode het geskree en gesê, as hy hom loslaat, is hy nie die keiser se vriend nie. Elkeen wat homself koning maak, kom en verset teen die keiser. Toe Pilatus hierdie woord hoor, het hy Jesus buite toe gebring en hom op die regte stoel laat sit in die plek wat plaveisel genoem word, en in Hebreëus Gabata. En dit was die voorbereiding vir die Pasga en omtrent die 6de uur, toe sê hy vir die Jode, daar is julle koning, maar hulle skreeu, neem weg, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle, moet ek julle koning kruisig? Die hoëpriester antwoord, die hoëpriesters antwoord, ons het geen koning, behalwe die keiser nie. Net tot sover. Pilatus probeer die laaste keer om Jesus vry te kry. Nadat hy gehoor het, is dat die wat hom oorgelewer het groter sonde as hy, is daar iets in sy lewe wat vir hom sê, hy staan skuldig. En nou wil hy hom vry kry. Hy wil hom los laat gaan. Die boodskap het gekom. Die saad is gesaai en dit het geval. En dit word vir ons vertel in die verhaal van die saaier wat Jesus vertel, word vir ons vertel dat daar nie fout is met die saadgebied nie. Die woord van God gaan altyd uit. Maar dit gaan oor die harte waarop dit val. En ons het Pilatus wat hoor, hy het sonde, hy wil vrykom, maar hy is die saad wat is in die onkruid geval het. Maar die saad wat is in die onkruid geval het, word vir ons vertel in Matteus 13 vers 22. En by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van rykdom verstik die woord en hy word onvrugbaar. Jy sien, keiser Tiberius, wat op daai stadium keiser was, het 'n wonderlike oor gehad om te luister as daar enige sin se komplot in sy koninkryk was. Jy kry mense wat graag hulle ore uitleer. Weet nie of iemand daar so is. Maar keiser Tiberius was so gewees en Pilatus het dit geweet en Pilatus het geweet dat daar was al 'n vorige keer wat die Jode hom gaan aankla het by keiser Tiberius. So hy was skrikkerig gewees om weer voor keiser Tiberius te verskyn. Jy sien, Pilatus was nie regtig waar in die familie om hierdie posisie te kon hê wat hy gehad het nie. Dit was tot voorregte wat vir hom gegee is. En hy het geweet, enige oomblik kan hierdie voorregte van hom weggeneem word. Daarom was dit so belangrik vir hom gewees om 'n diplomatisiese spel te speel. Om net in te pas by almal. En daarom, die oomblik toe hy hoor dat hulle hom gaan aankla by keiser Tiberius, onmiddellik besluit Pilatus, nou moet ek hierdie ding stop. Dit is te ver. Maar Johannes is besig om oor en oor vir ons een ding duidelik te laat wys. Johannes skryf baie later as die ander evangelieskrywers. En hy wil 'n bepaalde ding vir ons laat wys. Wat wil hy vir ons wys in hierdie gedeelte dat Pilatus gaan en die hele tyd sê, ek vind geen skuld in hom nie. Ek vind geen skuld in hom nie. Hoekom op Pilatus om elke keer vrylaat? Hoekom lê hy daar klem dat ons dit moet sien dat Pilatus sê, hierdie man is onskuldig? Want Johannes wil hê jy moet duidelik verstaan, Jesus het dit gedoen uit vrye wil uit. Nie omdat hy skuldig was aan enigiets. Hy was sonder sonde. Hy was sonder sonde. En dis belangrik vir Johannes om dit deur te gee vir sy hoorders, om te verstaan, Jesus het gesterwe, maar nie as gevolg daarvan dat hy skuld gehad het nie. Selfs Pilatus het erken, hierdie man is sonder skuld. En dan die skokkende van die Jode wat
vir Pilaat te sê, as hy vir hulle sê, daar is julle koning, sê hulle, ons het 'n koning. Ons het 'n koning. En ek gedink vanmôre wil ek oor dit gesels, ek het 'n koning. Ek het alreeds 'n koning, ek soek nie 'n ander koning. Die Jode van die begin af, het God met hulle pad gestap. Het God vir hulle saam met hulle gewandel, en terwyl dit warm was daar 'n wolk gewees, om hulle koel te hou, en hy het by hulle beweeg die hele tyd, en hulle het geweet, God is by ons teenwoordig, en in die hand was dit 'n vuurkolom. God is hier, God is by ons, God wil ons God wees. Maar van die begin af, was dit nie die begeerte van die volk, om gelei te word en 'n koning te hê, soos God. Moses praat al met die volk, al in Deuteronomium. Deuteronomium as die wet en die reëls van God vir die mense gegee word, praat Moses met die volk, en hy daar al reeds sê hy vir hulle, daar gaan 'n dag kom, wat die volgende gaan plaasvind. En ek wil jy moet gou daarna blaai, Deuteronomium 17. Deuteronomium 17. So dit is hoe Deuteronomium ook die teologie is van die Torah, die eerste 5 boeke van die Bybel. Hoe God het toelaat dat Moses Deuteronomium skrywe om alles uitmekaar uit te pak en vir hulle te vertel hoe God werk en wat God wil hê. Hy voorspel al reeds in Deuteronomium dat hulle weggelei gaan word, dat hulle in ballingskap gaan, die straf wat hulle gaan ontvang. En hier in Deuteronomium 17 vers 14 staan daar, as jy kom in die land wat die Here jou God jou sal gee, en dit in besit neem en daarin woon, en dan sê, ek wil 'n koning oor my aanstel, soos al die nasies wat rondom my is. Nou, luister mooi. Wat is die verwagting as Moses dit vir hulle sê? Wat is die verwagting as hy begin om vir hulle te sê, as julle in die land kom, want wie gaan die land vir julle gee? God gaan dit vir julle gee. As julle in die land kom en dit in besit neem en daarin woon, en julle sê ek wil 'n koning oor my aanstel soos al die nasies wat rondom my is, wat behoort onmiddellik die gedenke te wees van al die Jode wat luister na dit wat Moses nou sê? Nooit nie. Nooit nie. Dan moet julle seker 'n koning oor julle wat die Here julle God sal verkies. In die midde van jou broers moet jy 'n koning oor jou aanstel. Jy mag geen eindlande wat jou broer nie is nie oor jou aanstel nie. Hy mag net nie vir hom baie perde aanskaf nie. En hy mag nie die volk na Egipte terug lei om baie perde aan te skaf nie. Aangesien die Here vir julle gesê het, julle mag nooit meer teruggaan op hierdie pad nie. En ook mag hy nie baie vroue aanskaf, dat sy hart nie afwyk nie. Hy mag ook vir hom nie uitermate baie silwer en goud aanskaf nie. En as hy op die troon van die koninkryk sit, moet hy vir hom afskrif van hierdie wet in die boek skrywe uit die wat voor die Levitiese priesters lê. En dit moet by hom wees, en hy moet al die dae van sy lewe daarin lees, dat hy kan leer om die Here sy God te vrees, deur al die woorde van hierdie wet en hierdie insettinge te hou, om dit te doen. En dis natuurlik vir elke gelowige, is dat daarom moet jy elke dag die Bybel lees. Hoekom? Dat jy God kan vrees. Maar God sê dit vir hulle, dit is wat gaan gebeur, julle gaan in die land inkom en julle gaan vir julle koning aanstel. As julle dan vir julle koning aanstel, sorg dat die koning iemand sal wees wat my sal volg. Dat hy kom aanstel. En rigters, tyd van absolute chaos in Israel, kom Gideon en hy red die volk. En nadat Gideon die volk gered het deur God se hand, kom die volk na Gideon toe en sê, Gideon, ons wil 'n koning hê. Gideon sê vir hulle in Rigters 8 vers 23, daar is maar net een koning, en dit is God. En ek verder is Samuel. En Samuel is die profeet, en Samuel is op pad om te sterwe. Hy's 'n ou man. En
dan kom die volk na hom in 1 Samuel 8. 1 Samuel 8 van vers 5 af, lees ons die volgende. Hulle sê vir hom, kyk, hy is oud, sê hulle vir Samuel. En die seuns wandel nie in die weë nie. Stel nou 'n koning oor ons aan om ons te rig, soos hy by die nasies. Maar die woord was verkeerd in die oë van Samuel, toe hulle gesê het, gee ons 'n koning om ons te rig. En Samuel het tot die Here gebid. Luister wat sê die Here vir hom, 1 Samuel 8 vers 7. Toe sê die Here vir Samuel, luister na die volk en alles wat hulle aan jou sê, want nie jou het hulle verwerp nie, maar my het hulle verwerp om nie koning oor hulle te wees. Nie vir jou nie. My verwerp. Vers 8. Soos al die werke wat hulle gedoen het van die dag af, dat ek hulle uit Egipte laat optrek het tot vandag toe, dat hulle my verlaat en ander gode gedien het, so doen hulle ook met jou. Luister dan nou na hulle. Julle moet hulle net ernstig waarsku en hulle die reg van die koning meedeel, wat oor hulle sal regeer. Waar sal hy dit lees? Die Deuteronomium. Was jy al ooit in jou lewe in die gesig gevat? Iemand jou al ooit in jou gesig gevat nadat jy iets vir hulle gedoen het en jy goed was vir hulle? Iemand jou al ooit in die gesig gevat en jy stap al weg en jy sê vir jouself, ek kan nie glo, na alles wat ek vir hulle gedoen het, dat hulle nog steeds Jesus op pad na die kruis. En vir jou as leser van Johannes, is jy besig om angstig te luister, die pad is die kruis, en hy is op pad na die kruis, en die hele tyd gesê hy is op pad na die kruis. En terwyl hy op die pad na die kruis is dit wat die mense soek waarvoor hy gesê het, ek gaan kom, ek is die Messias. Hierdie Israel, wat alles behoort te geweet het, is hulle die mense wat sê, kruisig hom, kruisig hom. En hy sê, ons is net een koning, die keizer. Ons is net een koning, die keizer. Wat is 'n keizer? Die Romeinse keizer. Kan jy onthou, dink gou by jouself, kan jy onthou, wat was die rede gewees, wat so baie van hulle nie van hom meer gehou het nie? Kan jy onthou wat die rede? Wat het gebeur dat 'n klomp van sy disippels ewe skielik by die punt gekom het en gesê, ons hou nie van hierdie man nie. Wat was dit gewees? Waaroor was hulle ontstel so baie kere gewees? Wat het die disippels so baie keer verkeerd verstaan as Johannes en Jakobus stry oor wie sit in die linker en die regterkant? Wat het hulle gedink kom hy doen? Hy kom maar hulle red van Romeinse onderdrukking, die keizer. Maar as hulle moet kies tussen die keizer en die koning van alle konings, kies die mens elke keer die keizer. En dit, die oomblik as jy dit lees, behoort jy geskok te wees oor die keuse wat hulle uitoefen. Hoe is dit? Hoe is dit dat die mense wat die Romeinse regering haat, juis die Romeinse regering kies? Jesus het vir hulle vertel wat die rede daarvoor is. Baie gou terug in Johannes 8. Het Jesus vir hulle vertel, en na dit was hulle baie kwaad vir hom gewees, hulle wil hom stenig. Kyk gou, Johannes 8 vers 34. Johannes 8 vers 34. Jesus antwoord hulle, voorwaar, en dit is, let op, kyk mooi, let op. Voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, 'n diensknegt van die sonde is. Wat sê Jesus vir hulle? Julle is diensknegte van wie? Nie van God nie, maar van die sonde. Nou as jy net teruggaan na vers, ek lees dit verkeerde kant op, maar dis wat ek vir julle wys. As jy nou net die vers voor dit gaan lees, vers 33. Hulle antwoord op, ons is die geslag van Abraham en het nog nooit vir iemand slawe diens verrig nie. Nou dit is 'n belaglike ding wat hy daar gesê het en ons het daaroor gepraat.
Hulle was hulle hele lewens omtrent slawe gewees. Hoe sê jy dan, julle sal vry word? En dan sê Jesus vir hulle, enigiemand wat vasgevang is in die sonde, is 'n diensknegt van die sonde. Ek weet meeste van ons hou nie meer daarvan om hierdie beeld te hoor nie, maar laat ek hom gebruik. As jy diereliefhebber is, miskien hou jy nie te veel daarvan nie, en dis goed dat jy nie daarvan hou nie, want dis vreemd. Maar, baie mense sit hulle hond aan 'n ketting. Band om die nek, ketting aan. En dan het hy, die ketting is 'n sekere lengte. En dan word die ketting hier vasgekap, en Mr. Hond dink hy's vry. Hy is the man on the block. Stap meneer Hond. En dan as enigiemand kom, en hy hardloop na die hond toe, vorentoe om die man te gaan hallo sê, dan het hy ketting om sy nek. Maar in sy kop dink hy die hele tyd, hy is vry. Hy is vry. En dis die toestand waarin die mens is wat vasgevang is in sonde. Jy dink by jouself, jy is vry. Ek kan doen alles wat ek graag wil doen. Ek doen wat ek doen. Ek neem die besluite wat ek graag wil neem. Niemand sê vir my wat ek gaan doen nie. Ek neem die besluite. As ek Sondag nie wil kerk toe gaan nie, dan gaan ek nie Sondag kerk toe nie. Want ek doen nie besluite. As ek my Bybelstudie wil hou, dan hou ek dit. As ek dit nie wil hou nie, dan hou ek dit nie. En die wêreld doen dieselfde. Die wêreld sê vir hulle self, ons is vry, ons kan doen wat ons graag wil doen. Gelukkig is ons nie soos daai Christene nie. Hulle is stom slawe. Hulle moet presies doen wat die Here vir hulle wil sê. Vir hulle wil sê. En eintlik is jy die slaaf. Want jy doen elke keer presies wat die slawedrywer wil hê jy moet doen. Dis nie interessant. Sonde herhaal homself elke keer. Is dit nie waar? Jy sê vir jouself, ek gaan dit nie weer doen. Doen jy dit? En die rede daarvoor is eintlik, as jy 'n hondjie wat dink jy is verskriklik vry, en jy kan keuses maak soos wat jy wil, maar jy gaan elke keer die keuse maak wat die een is van wie jy 'n diensknegt is. Hoekom dink jy is mense vasgevang in alkohol, in drugs, in seks, in pornografie, en al hierdie goeters? Hoekom is dit? Want jy het 'n band om jou nek. Jy dink jy's vry, jy's nie vry nie. Jy's vasgevang deur daai ding wat besig is om jou te dryf die hele tyd. Jy staan op in die oggende, waaraan dink jy? Wat is die eerste ding waaraan jy dink as jy die oggende wakker word? Wie is jou koning? Wat is daai een ding in jou lewe wat bepaal wat jy deur die dag gaan doen? Wat is daai een ding in jou lewe wat jou ongelukkig maak as dit nie werk nie? Wat is daai een ding in jou lewe wat jy meer aan tyd spandeer as enigiets anders in jou lewe? Wat is daai een ding, as dit voorkom, dan kanselleer jy enigiets anders om by daai ding uit te kom? As jy iemand is soos die Jode, wat dink hulle is vry, wat dink hulle kan maak soos hulle wil ek vir jou sê, jy het altyd een persoon, een ding in jou lewe wat jou lewe regeer. Die Satan gebruik dit natuurlik absoluut elke keer in jou lewe, want jy word regeer deur daai ding, en jy spring soos 'n marionet elke keer as daai ding in jou lewe aangevat word. Dis wat jou kwaad maak. Dis wat jou angstig maak, dis wat jou denke hanteer en regeer. Dis daai een spesifieke ding in jou lewe. En ek bid dat deur die Heilige Gees vanmôre jy presies weet waarvan ek praat. Baie mense is so vasgevang in die opinies van die wêreld. Soos Pilatus. Jy is so vasgevang in wat mense van jou gaan sê, dat jy so bang is
jy's so bang om jou mond oop te maak en jy die beste verskoning hoekom jy jou mond nie gaan oopmaak nie. Maar die rede is jy het 'n ketting van mense tevrede stel rondom jou nek en dis waar volgens jy dans. Die treffende van hierdie verhaal is, hulle sê ons net een koning en dis die keiser. Klompie jare later sou hier die een wat hulle gesê het, ons het net een koning, die keiser, sou die keiser miljoene van hulle as Jode doodmaak. Ons weet nie wanneer Johannes geskryf is. Maar heel moontlik skrywe in 'n tydperk waar hy Jode sien uitgemoor word deur die keiser. En hy skryf: ons het geen ander koning as die keiser. As jy enigiemand anders te bo Jesus Christus kies as jou koning, hy gaan jou lewe van jou neem. Gaan jou lewe van jou eis. Enigiets anders in jou lewe wat koning in jou lewe is, sal jou lewe van jou eis. En die keiser het miljoene Jode doodgemaak. Terwyl hulle die een wat vir hulle kom sterf het, nie wou hê. Pilatus se storie eindig net so droewig. Selfs as die Jode miljoene van hulle doodgemaak. Pilatus word op die ou ende afgesit. Hy's 'n banneling na Gal. En oorlewering vertel vir ons dat Pilatus op die ou ende sy eie lewe geneem het. Enigiets anders as hierdie koning wat voor my staan. Enigiets anders as om hom te aanbid. Dan sê Johannes iets treffends in hierdie gedeelte. Ek wil net hê jy moet terugblaai na Johannes toe waar ons besig nou is, Johannes 19. Ek gaan nou by die hele ding kom by die plek waar Pilatus gaan sit, want dit is ook interessant. Maar vers 14 sê vir ons, en dit was die voorbereiding van die Pasga, en omtrent die 6de uur. Nou die voorbereiding van die Pasga beteken maar net daai hele week was die voorbereiding van die Pasga. 6de uur, wat hulle bymekaar was en hulle hierdie ding gesê het. Hoekom bring Johannes die woord Pasga hier in? En dit is baie interessant. Onthou Johannes skrywe refleksief. Hy kyk terug na wat besig om te gebeur en hy's besig om aantekeninge te maak. Ek dink die woord Pasga daar het meer te maak oor iets wat hy vir die mense wil sê as wat ons dink. Hy bring die woord Pasga in en ons moet onmiddellik dink oor wat wil Johannes vir ons sê oor hierdie woord wat hy daar gebruik. Natuurlik, die Pasga is die tydperk vir die lam. Die lam se bloed wat teen die weerkusyn is. Maar as iets anders wat interessant is. Aan die einde van die Pasga, as die familie die Pasga geëet het, was daar 'n ding wat hulle opgesê het. Elke Jood se familie het iets gesê, 'n rympie, 'n sinsnede wat hulle oor en oor gesê het. Aan die einde van die Pasga het hulle die volgende woorde as Jode gesê. En ons het geskrifte uit daardie tydperk wat vir ons sê, dit is wat hulle vir mekaar gesê het aan die einde van die Pasga. Luister mooi na die woorde. Want Johannes wil vir ons 'n rede gee hoekom hy hierdie inbring. Die woorde wat die Jode vir mekaar gesê het aan die einde van die Pasga was die volgende, na die maaltyd. Van ewigheid tot ewigheid is U God. Ons het geen koning verlosser behalwe U nie. Ons het geen koning as U nie. Vorige aand het families by mekaar gekom. Die vorige aand sou families saam met mekaar hierdie woorde hardop gesê, ons het geen ander koning nie.
hulle sou uitgegaan het en gesê het, ons het net een koning en dis die keiser. Hoe treffend van mense se lewens wat Sondag na Sondag hierdie wonderlike beloftes maak en dan hulle voete buitekant die gebou sit en weer teruggaan na die oorspronklike lewe. Dan vertel Johannes verder vir ons. Hy vertel vir ons as 'n plek waar hierdie Pilatus gaan sit het. En is interessant, hy sê Plaveisel en daarna sê hy die Hebreëse naam. En daarom moet jy weer gaan kyk, hoekom noem hy dit? Hoekom gebruik hy dit? Wat beteken hierdie woord Gabata? Dit beteken die verhewe plek. Die verhewe plek. Hy was 'n koning. Hy was 'n koning. Hy is 'n koning. En daarom die plek waar hy op die einde geoordeel word, is die plek van verhewe plek. Verhewe plek, want Jesus het die hele tyd gesê vir die mense wat hom volg, het hy gesê, ek gaan sterwe. En as ek sterwe, gee ek my lewe oor. Maar dit, die sterwe aan die kruis, is die wat van Jesus Christus, bely die kerk hieroor. Sy verheerlik. Gabata. Johannes 8 vers 28. En Jesus sê vir hulle, wanneer julle die seun van die mens verhoog het, dubbel betekenis. Eerstens verhoog het aan die kruis, waar het hy hom nog verhoog? Gabata. Wanneer julle die seun van die mens verhoog het, dan sê julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. Johannes 12 vers 32. En ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek. Niks in die Bybel is per ongeluk geskryf. Niks. Niks. Want die Bybel verklaar ons was die blaas van God. En elke ding wat hy geblaas het, is perfek, is volmaak. Daarom elke woord vertel vir ons wie Christus is, wat hy van homself vertel het. Jy luister na hierdie gedeelte, jy's 'n Hebreër, jy hoor die Joodse woorde, jy hoor die woord Gabata, en terwyl jy luister in die kerk en jy hoor die woord Gabata, dink jy onmiddellik, maar dis dan die plek van verhoog, verheerlik. En jy glimlag. Het Jesus dit nie gesê? Hy het nie dit gesê. Die koning wat sou kom, die Messias, was 'n gans ander koning. En van die Ou Testament af word dit voorspel, dat die een wat sou kom, die koning van alle konings, sal 'n anderste koning wees. En Sagaria voorspel hy vir ons die koning wat sou kom. Sagaria 9 vers 9. Maak gou vir julle oop. Sagaria 9 vers 9. Ons sal sommer 2 van die gedeeltes uit Sagaria lees. So ek wil begin met Sagaria 9 en dan gaan ons Sagaria 6 lees. Sagaria 9 vers 9. Saam by die einde van jou Ou Testament. Verheug jou grootliks, o dogter van Sion. Juig, o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning kom na jou, regverdig en 'n oorwinnaar is hy. Hy's 'n oorwinnaar. Nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vul van die Jerusalem. Nou, voordat ek verder gaan, terwyl jy dit hoor, wat sien jy in jou geestesoog van, hy's nederig, hy ry op 'n esel? Wat se dag was dit gewees?
Ons trek nou by Vrydag in die week, is Vrydag. Die Maandag het hy gery op in Jerusalem, die koningsstad. Terwyl hy inry, staan die mense langs die pad, hulle gooi hulle klere, hou hulle palms in die hande, want dit is so wonderlik om op Sondag te sing en klere te gooi. Maar Vrydag is 'n ander dag. En hulle sê, Hosanna vir die koning. Hulle haal dit aan wat Sagaria profeteer en sê, hy gaan 'n koning wees, hy's nederig, hy's nie soos ander konings nie, hy's nederig. Jy sien, wat het God in die begin van die Deuteronomium gesê? Wat se tipe koning moet julle vir julle aanstel? 'n Koning wat baie goud en silwer het. Nee, hy sal my verlaat, baie vroue, nee. En Jesus kom in, hy is die koning van alle konings, en hy kom hoe? Nederig. En hy vervul hoe lyk 'n goeie koning. Kyk na vers 10. En ek sal die strydvaans uit Efraim en die perde uit Jerusalem uitroei, en die strydboog sal vernietig word. Dan sal hy aan die nasies vrede verkondig, en sy heerskappy sal wees van see tot see, en van Eufraat tot aan die eindes van die aarde. Sy heerskappy gaan wees oor mense wat kinders van die Here is, uit elke stam en volk en taal en nasie, en hulle is versprei oor die hele wêreld, en hy gaan oor hulle regeer. En wat gaan hulle in hulle lewens ervaar? Vrede. Want hulle gaan vry wees van sonde. Ons soek 'n goeie koning. Die mens hanker na 'n goeie koning. Elke keer as jy na die stembus toe gaan en jy gaan stem, hang nie saak in watter land nie. Gaan stem jy, maar jy weet, gaan nie 'n goeie koning wees. Want daar is maar net een goeie koning, wat nederig is en op 'n donkie ry, en glad nie bekommerd was wat oor mense oor hom sê. Sagaria 6 vers 12. Sagaria 6 vers 12, en sê vir hom dit, so spreek die Here van die leerskare, kyk daar kom 'n man, wie se naam is Spruit. 'n Spruit, wie weet 'n spruit? As jy 'n boomstom vat en jy sny hom aan, dan kom daar 'n klein spruit. Okay? Dis die Messias, 'n klein spruit, die spruit wat sal uitkom. Die spruit wat sal uitkom as die boom afgesny is. Die spruit, dis die man wat sal kom. Kyk, daar kom 'n man wie se naam is Spruit, en hy sal uit sy plek uitspruit. En hy sal die tempel van die Here bou. Jog, hierdie goed is so gelaai, ek kan die hele dag met julle besig bly. Dis amazing, is dit nie? Hy gaan die wat bou? Die tempel. Wie is die tempel? Die kerk. Nou luister daar verder, hy sê vers 13, ja, hy sal die tempel van die Here bou, en hy sal majesteit verkry en sit en heers op sy troon. Jesus Christus sit aan die regterhand van sy Vader en hy heers. Ook sal hy 'n priester wees. Dis 'n mondvol. Op sy troon. Hy gaan 'n priester wees, maar hy gaan 'n koning wees. Hy is die priester, hoekom? Want hy tree vir ons in. Lees die blok. It's amazing. Okay, Sagaria sê dit alreeds, dis wat hy gaan kom doen. Ook sal hy priester wees op sy troon, en die raad van vrede sal hulle twee bestaan. Die raad van vrede sal tussen hulle twee bestaan. Jesus Christus sal die ware priester wees en die ware koning. Hy sal regeer as koning en as priester. Want hy is die perfekte lam. Hy is die perfekte koning, hy is die nederige koning. En elke een
wat hom koning maak in hulle lewens, kom by die punt uit in hulle eie lewens wanneer hulle sterwe in hulle self. Niemand kan die nederige koning volg, terwyl hy vol is van homself. En hy het die pad gewys, en hy sê, as julle my wil volg, neem, kruis op en volg my. Sterwe in jouself, sterwe vir al die goedes wat so belangrik is in jou lewe, sterwe daarvoor. Dan lewe jy vir my, dan lewe jy vir my. Daar's 'n verhaal in die Bybel, in 1 Kronieke 11, jy hoef nie nou te gaan lees. Gaan lees dit by die huis. It's an amazing verhaal. 1 Kronieke. Dawid se manne. Vandag is dit seksisties om manne te noem. As ek praat van manne, praat ek van vroue en manne. Okay? Ons praat van manne. Manne is manne wat bereid is om op te staan. Nou Dawid se manne was amazing figure. Wie of jy daai al gelees het, ek het daaroor al gepraat. Jy moet dit gaan lees. Dis beter as enige storie op die televisie. Dis kinderspeletjies, dan lees hierdie ouens. Okay? Hierdie ouens, een van hulle. Hulle word aangeval. Hy is besig om te fight. En terwyl hy besig is om te fight, toe hardloop al sy makkers weg. Toe gaan staan hy in die koringland. Kan jy hom sien? Okay. En hy fight. Hy fight vir Dawid. Hy fight vir die koning. En wie wat gebeur? God gee die oorwinning. En die res van die makkers kom terug, want hy is besig om net al die Filistyne af te maai, een vir een. Op 'n stadium een van hulle staan teen 300 manne. Hy het 300 manne in een dag doodgemaak. 3 van hulle, die sogenaamde 3 bende. Dis die interne groep, die 3. Hulle was brawer gewees as enigiemand anders. Dawid sê ek's dors. Filistyne is besig om te kamp teenoor hulle. In Bethlehem is van die Filistyne daar. Die kamp versterk. In die nag staan hierdie 3 manne op. En hulle gaan haal water. Want hulle koning is dors. Wat het Dawid vir hulle gedoen? Dawid vir hulle gedoen? Niks. Hy was hulle koning. Die een wat uit Dawid se geslagsregister kom, hy sal die een wees wat alles sou kom doen. En vandag, waar is die brawe manne en vroue van God? Wat in die wêreld instap en sal sê, al staan ek alleen teen julle almal. Al staan ek alleen vanmôre, ek gee nie om nie. Ek het lankal reeds gesterwe vir alles wat vir my belangrik is. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Ek wil afsluit met Psalm 2. Psalm 2, kom ons lees dit saam. Kan dit oopmaak, Psalm 2. Psalm 2 vers 1. Waarom wil die nasies bedink die volke nietige dinge? Die konings van die aarde staan gereed, die vorste hou saam raad teen die Here en teen sy gesalfde en sê:
Laat ons hulle bande stikkend druk en hulle toue van ons afwerk. Dis die toestand van die wêreld wat vrykom van God. Vers 4, hy wat in die hemel woon, lag. Die Here spot met hulle. Dan sal hulle aanspreek in sy toring en in sy grimmigheid sal hy hulle verskrik. En tog het my koning gesalf oor Sion, my heilige berg. Ek tog het my koning gesalf oor Sion, my heilige berg. Wie is hierdie koning? Jesus. Vers 7, ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, U is my seun. Vandag het ek self U gegenereer. Hy is van my. En ek wil nasies gee as die erfdeel en na eindes van die aarde as die besittings. U sal hulle verpletter met die ysterstaf. U sal hulle stukkend slaan soos 'n erdepot. Wees dan nou verstandig, o konings. Laat julle waarsku, o regters van die aarde. Dien die Here met vrees en juig en bewe. Kus die seun. Kus die seun. Kus die seun. Wees lief vir die seun. Dat hy nie toornig word op julle op die weg vergaan, en gou kom sy toring ontvlam. Ja, geluksalig is almal wat by hom skuil. As jy kind van die Here is vanmôre, jy het niks beter in hierdie wêreld nie. Jy het 'n goeie koning wat heers. Goeie koning. Wat sê alles wat in hierdie wêreld plaasvind, ek is in beheer van alles. Maak nie saak wat in jou lewe gebeur nie. Ek is soewerein in beheer van dit alles, want ek heers. Ek sit op my troon. Dis nie ek staan nie. Ek sit op my troon. Dis klaar alles gedoen. Dis 'n goeie koning. As jy nie aan die ander kant staan, as jy besig is met die wêreldse dinge, besig om agter die wêreldse goeders aan te hardloop, wil ek vir jou sê, sy toring gekom. Sy toring sal ontvlam. En jy sal uitgewis word. En jy sal vir ewig brand in die hel, want sy toring kom. Maar vir almal wat vermoeid en belas is. Het hy gekom om vir ons die rus te bring. Vrede. Vanmôre is 'n gebed van my hart, dat jy jouself hier sal agterlaat in hierdie gebou. Dat jy al die ander goeders wat jy besig is om koning te maak in jou lewe, vanmôre hier vir die Here sal gee. Dan vir die Here sê, Here, ek is jammer. U verdien alles. Maar jy kry die rubbish van my lewe. Ek het so baie verskonings. En alrede hoekom ek nie vir U eerste stel nie, is omdat my prioriteite nie is U is eerste. En U is my koning. U is my koning. Amen. Kom ons buig ons